Die geloof waardeur ek lewe, saamgestel uit die geskrifte van Ellen White. Wanneer herdoop gepas is. En nou, waarom versuim jy? Staan op, laat jou doop en jou sondes afwas, terwyl jy die naam van die Here aanroep. Handelinge hoofstuk 22 vers 16. Daar is baie mense deesdae wat onwetend een van die voorskrifte van God se wet oortree het. Wanneer die begrip verlig word en die eise van die vierde gebod op die gewete afgedwing word, sien hulle hulself as sondaars in die oë van God. Sonde is wetteloosheid, en hy wie die hele wet onderhou, maar in een opsig struikel, het aan almal skuldig geword. 1 Johannes hoofstuk 3 vers 4 en Jakobus hoofstuk 2 vers 10. Die eerlike soeker na waarheid sal nie onkunde van die wet as 'n verskoning vir oortreding aanvoer nie. Lig was binne sy bereik. God se woord is duidelik, en Christus het hom beveel om die skrifte te ondersoek. Hy vereer God se wet as heilig, regverdig en goed, en hy bekeer hom van sy oortreding. Deur geloof pleit hy die versoenende bloed van Christus en gryp die belofte van vergifnis aan. Sy vorige doop bevredig hom nie nou nie. Hy het homself as 'n sondaar gesien, veroordeel deur die wet van God. Hy het opnuut 'n dood vir sonde ervaar, en hy verlang weer om saam met Christus deur die doop begrawe te word, sodat hy kan opstaan om in 'n nuutheid van lewe te wandel. Dit is 'n onderwerp waaroor elke individu gewetensvol sy standpunt inneem in die vrees van God. Die plig om aan te dring behoort aan niemand anders as God nie. Gee God 'n kans om met sy Heilige Gees op die gedagtes te werk, sodat die individu volkome oortuig en tevrede sal wees met betrekking tot hierdie gevorderde stap. Dit, herdoop, is 'n saak wat as 'n groot voorreg en seën behandel moet word, en almal wat herdoop word, as hulle die regte idees oor hierdie onderwerp het, sal dit so oorweeg. Dit is die voorreg en die plig van elke Christen om 'n ryk en oorvloedige ervaring in die dinge van God te hê. Ek is die lig van die wêreld, het Jesus gesê. Wie my volg, sal sekerlik nie in die duisternis wandel nie, maar sal die lig van die lewe hê. Johannes hoofstuk 8 vers 12. Elke stap van geloof en gehoorsaamheid bring die siel in nouer verbinding met die lig van die wêreld, in wie daar geen duisternis is nie.